Wat ek van die evangelisasie moet weet is, dis almal se taak, dis almal se werk. Natuurlik is daar die gawe van die evangelisasie, daar's evangeliste, hulle het die taak, dis al wat hulle doen. Maar dis nie noodwendig jou taak nie, maar almal van ons moet die evangelie deel. Nou sê Jesus in Lukas 9 vers 26, elkeen wat hom vir my en my woorde skaam, vir hom sal die seun van die mens hom skaam, wanneer hy hom beklee en met sy heerlikheid en die heerlikheid van die Vader en die heilige engele. Nou, as ek hierdie vers lees, dan kan ons voel, jene, maar Jesus is 'n bietjie kwaai daar, nê? Stem julle saam? Jesus is 'n bietjie kwaai daar. Maar, weet jou vertel van Jesus? Ok, wie van julle se ouers het julle vertel van Jesus? Wie van julle het tot bekering, jy het groot geword in 'n Christelike huis, jy dien die Here en jy is lief vir die Here. Ok, wie van julle sit hier so en dis nie jou ouers wat jou by Jesus uitgekry het nie, dit was deur 'n vriend of 'n familielid, steek gou op die hande. Moenie skaam wees nie, dis ek is my hand is ook op, dankie oom. Ok, so julle hande is op. So, punt is, iemand moet jou vertel het. En verbeel jouself, daai iemand het nie vertel nie. Verbeel jouself, jou ouers het gesê, jou pa het gesê, ja, ek weet nie, ek is 'n bietjie ongemaklik om oor Jesus te praat, ek gaan dit nie doen nie. Verbeel jouself, jou ma het daai selfde gesindheid gehad, gesê, man, weet, laat hy maar self sy lewe uitfigure. Dink jy sou vandag dalk hier gesit het? En so, Jesus se kwaai woorde is 'n saak van lewe of dood. Jesus se kwaai woorde is 'n saak van lewe of dood. En die realiteit is, baie van die mense in ons buurt, die mense by jou werk, jou familielede, het nie daai geleentheid gehad wat ek en jy gehad het, dat iemand pertinent vir hulle vertel het van Jesus nie. En dis nou my en jou beurt, en ek en jy kan nie terugstaan nie, ons kan nie, ons mag nie stil bly nie. Sê vir die ou langs, jy mag nie stil bly oor die evangelie nie. Jy mag nou 'n bietjie stil bly tydens die diens, maar as ons nou weer uitstap, dan moet jy praat. Ok, so, hier is die ding, en ek het dit op die vorige geleentheid gesê, jou geloof is nie privaat nie. Dit is nie 'n privaat ding nie. Sê vir die ou langs, en jou geloof is nie privaat nie. As jou geloof privaat is, dan is dit waarskynlik nie Christenskap nie, hoor? Net vir jou sê. Ok, want Christus moet ons uitskreef van die hewel sy. Kom, ek vertel julle 'n story van everybody, somebody, anybody and nobody. En julle het dit dalk al gehoor. As jy nou gehoor het, dan vertel ek nou vir jou weer. This is a story, en onthou nou, hou nou evangelisasie in gedagte, en hou dit nou in gedagte van hoe gewillig ons baie keer is om die evangelie te vertel. This is a story about four people, named everybody, somebody, anybody, and nobody. Jy kan sien waarin gaan dit, nee. There was an important job to be done. Stem julle saam, evangelisasie is belangrik. There was an important job to be done, and everybody was sure that somebody would do that. Anybody could have done it, but nobody did it. Somebody got angry about that because it was everybody's job. Everybody thought anybody could do it, but nobody realized that everybody wouldn't do it. It ended up that everybody blamed somebody when nobody did what anybody could have done. Wie is die mekaar? Okay. So hier is die punt. As jy nie weet waar dit nou gegaan het nie, hier is die punt. Evangelisasie is? Almal. So okay, sê dit is myne. Evangelisasie is? Myne. Nie man, myne. Nie myne, nie joune ook. Maar sê, evangelisasie is? Myne. Dis my taak.